Goeiedag en welkom bij ons Woensdag Saamgesels. Ons bring vandaag voor jou een kort boodskap met een beetje aansluiting bij Sondagse thema. En dan gaan ons ook voor jou vandaag oplaai ons gemeentese klein sakeonderneming ondersteuningsproject, waar ons een beetje van ons lidmate in ons gemeente wat klein sake het of ondernemings, waar ons vir hulle ook een bietjie blootstelling gee. So ons wil toch vragen dat jy hierdie besighede ook sal ondersteun, vooral in die moeilike tyd waar van ons mense wat klein sake ondernemings het ook maar moeilik vind om in hierdie tyd ook kop bo water te hou. So ons vraag dat jy hulle ook sal ondersteun. En dan wil ons ook net vir julle noem dat die gebruikelike jeugpakket wat ons elke woensdag deurgee vir julle, gaan ons verskuif na Sondag toe. Die rede daarvoor is eintlik tweerlei. Die een rede is gewoon net dat ons baie graag ons disipelkringe materiaal weer wil inbring en ons jeug net 'n bietjie meer toerus weer met ons disipelkringe materiaal wat ons normaalweg gebruik. Ons het nie op hierdie stadium disipelkringe nie en ons voel ons wil graag weer begin om ons jeug een bietjie meer toe te rus ook met hierdie materiaal wat hulle sou gekry het as ons Sondag by die erediensten sou wees en hulle disipelkringe toe sou kom. So ons skuif die jeugpakket na Sondag toe. Die ander rede is natuurlik ook dat ons vind dat al hoe meer gesinne nie meer op 'n woensdag of in die week tyd het om hierdie pakkette te kan gebruik of daarmee te werk nie, en dat ons vind dat meeste van ons lidmate op 'n Sondag na die erediensten kyk en na hierdie materiaal kyk oor 'n naweek. So daarom het ons gedink dat het goed sal wees as ons dit dan op 'n Sondag, wanneer ons die eredienst ook oplaai, gaan ons dan ook hierdie pakket oplaai, en hierdie pakket sal dan wees vir graad 1 tot en met ons belydenisgroep. So dit gaan die hele spektrum van ons disipelkringe dek, en daar is verskillende meewerkers van ons kringleiers af wat hierdie pakket vir ons gaan saamstel. So elke Sondag gaan u dan materiaal kry en u kan dan daarin kyk wat materiaal relevant is ook vir u kind om dan met jou kind deur te gaan, of as jou kind dan dit self ook kan doen. Dan broers en susters, nou klink ek soos die dominee van die kansel af, broers en susters, maar ons wil maar toch ook vir u sê dat u ook in hierdie tyd asseblief moet dink, en nie besonder aan ons mediese personeel en werkers wat geweldig blootgestel is op hierdie stadium. Ons hospitale is onder groot druk, so ek wil toch vraag dat u in hierdie tyd spesiaal ook aan ons mediese personeel sal dink, en ook ons personeel wat by skole met ons kinders werk. Dit is al twee arbeidsvelde wat op hierdie stadium geweldig druk ervaar, en ons vra dat hy ook aan hulle sal dink in hierdie tyd. Nou, ek wil vandag vir julle 'n kort gedeelte saamlees, en ek herinner julle maar net ook aan ons vraag wat ons gaan stuur vir julle, die saamgesels vraag wat aansluit by Sondagse teks en ook die thema. En daarmee saam wil ek vandag net vir julle kort gedeelte lees. Ek het in die afgelope tyd ook weer beleef dat soos wat ons deur hierdie inperk tye gaan en daar verskillende uitdagings is op verskillende tye in hierdie inperking, is een mens nogal genoodsaak om baie fyn in voeling te bly met wat is jou behoefte tans, en wat is tans aan die gebeur in Oos-London as sulks, maar ook in die land, en wat se inpak het dit op ons. En ek het net weer gedink aan hierdie psalm om eindelijk aan te sluit by Sondagse boodskap, waar ons gesê het, maar daar is een geloofswaarheid wat geld vir alle tye oor God, en dit is dat God altyd vir ons lief is, dat hy onvoorwaardelik vir ons lief is, en ook dat God altyd by ons is.
En hierdie psalm kom sluit nou eindelijk aan hierbij. En ons vind eindelijk hier die psalmdichter wat in een situatie is waar hij eindelijk die dood in die oë staar. Kom ons lees uit psalm 55 vanaf vers 1 tot vers 6. Vir die koorleier met snaarspel, een gedig van David. Hoor my gebed, o God, moet toch niet onverskillig staan teenoor my smekinge nie. Luister na my gebed en antwoord my. My sorge gee my geen rus nie. Ek is hewig ontsteld. Oor die dreigemente van my vijande en oor die druk van slechte mense op my. Hulle wil my met onrecht breek. Verwoed stook hulle vijandskap teen my. My hart krimp in mekaar in my. Doodsangs oorval my. Vrees en skrik oorweldig my. My hele lichaam bewe. En dan sien ons dat die psalmdichter eindelijk self op 'n antwoord kom en self as ware antwoord vind in hierdie onrus en hierdie angst wat hy beleef. En ons lees in vers 23, asof hy amper al vir homself antwoord ook. Vers 23, en ek wil dit vandag vir jou ook gee, om saam met jou te neem. Psalm 55 vers 23. Laat jou sorge aan die Here oor. Hy sal vir jou sorg. Hy sal die regverdige nie in die steek laat nie. Is dit nie prachtig nie? Jy weet, David het waarskynlik rondgerol in die nacht en hy was bang en hy het gewonder wat gaan hy doen as hierdie vijande uiteindelik om in die hande kry. Hy het geweet, hy uiteindelik niks wat hom gaan kan beskerm, menslik gesproken nie. Hulle soek hom, as hulle hom kry, gaan hulle hom doodmaak. En mens kan dink dat hy beangst was, en in die nacht rondrol, en wonder wat hy gaan maak. En weet julle, ek dink die wonderlikste ding vir ons is dat ons ook 'n antwoord het, in Godse woord, op dieselfde type vrae en angst en bekommernisse in Psalm 55 vers 23. Laat jou sorge aan die Here oor. Hy sal vir jou sorg. Hy sal die regverdige nie in die steek laat nie. Wonderlik is dit nie vir ons om te weet dat wanneer daar goed is wat my ook maar laat rondrol in die nacht, en wat jou wakker hou dalk, en wat jou bekommer, en wat jou angstig maak, het ons die wete dat ons wat aan God behoort, toch die voorreg het, die gawe het, van Godse trou en Godse sorg, dat hy ons nooit sal alleen laat nie, dat hy altyd by ons sal wees, en daarom sê hy ook in sy woord vir ons, dat ons ons sorge aan hom kan oorlaat. Ek wil jou vandag bemoedig en vandag vir jou geruststel dat God by jou is as jy angstig is, as jy bekommerd is. Ek wil jou vandag bemoedig ook met hierdie woorde van Psalm 55 en vir jou ook sê, die goed waar jy nie beheer het nie, die goed wat jy niks aan kan doen nie, vertrou God ook met dit. Moenie maar net sê, ag, ek kan niks aan doen nie, so kom ons los het net nie, kom ons vergeet daarvan nie. Vertrou God daarmee, gaan gee dit vir God, en weet, hy is ook in beheer daarvan. Mag God jou in hierdie week dra, en mag hy jou seën met sy goddelike teenwoordigheid, en sy onvoorwaardelike liefde, sodat jy elke dag onthou, jy kan jou sorge aan die Here oorlaat. Kom, ek doen 'n gebed saam met jou. Here onse God, dankie dat ons in u woord ook antwoorde vind. Vertye wanneer ons angstig is, wanneer ons besorg is,
of wanneer daar druk is op ons. Dankie dat ons dan saam met die psalmdichter kan sê, ons kan ons sorge aan die Here oorlaat. Hy sal sorg. Hy sal ons nie in die steek laat nie. Here, ons dra spesiaal vandag ook alle mediese personeel aan U op. Ons dink aan die gevaar waaraan hulle blootgestel word, Here. Ons dink aan ons leerkragte, onderwijzers, wat ons kinders by die skole moet opvoed, vir hulle begelei. Ons bid, Here, dat U ook met hulle sal wees. Ons dink ook vandag aan soveel ander beroepe wat blootgestel word, Here, en wat geforseer word om aan te gaan met hulle produksie of waarmee hulle ook al besig is. Here, ons bid dat U vir hulle sal beskerm en dat U in hierdie tyd met hulle sal wees. Ons dink vandag ook aan soveel bejaardes, nie net in ons gemeente nie, maar in ons land, wat vooral in hierdie wintertyd ook baie blootgestel gaan word, Here, en wat self ook bekommerd is, Here, oor hulle gezondheid en wat die winter mag inhou vir hulle, Here. En ek wil net bid dat waar hulle ook al is, Here, dat U hand oor hulle sal hou. Ons vra hierdie dinge, Here, in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Ek groet jou met die seën van die Here en ek bid dat jy elke dag op 'n baie unieke manier bewus sal bly van God se teenwoordigheid by jou. Tot ziens.